Hallo Jelle Masari hier van die Karoo, but yes, it wasn't matter. So, welkom by hierdie splinter nuwe addition to the family, which is Omasari Reacts. Ek gaan my show kyk om seker te maak dat al hierdie dinge wat julle van my sê in die comments en op social media as die waarheid. Julle sê ek is onbeskof, ek is lief vir geld, ek hou van skindig, al hierdie dinge is nasty en ek like it nie. Is my feelings hurting? So ek gaan 'n bietjie die show kyk en seker maak of al die dinge waar is of nie. But to my defense, I am innocent. Let's get it. Bless me, oh Lord. Bless me, oh Lord. Okay, obviously you know, just for good luck, intro song baie belangrik. I never gonna do lockdown. Let's go. Dankie, dankie. En als jullie mijn laatste kamer kassier maakt, dan is dat moeilijkheid. Ik schrijf alles op wat jullie krap, breek of steel, ik traas niemand die. Morgen, vrienden! Ja, Yep, die stem klinkt bekend. Die stem klinkt bekend. Jullie weet precies wie het is. Sylvia. Nou is het probleem. Die moment die is... Ik heb die vrouw nog gekend niet. Ik heb daar nog van geen kant af gekend toen ik die geroeperie en gemoren hier hoor. Nou daar waar ik vanaf kom is ik al een wat zo raas in mijn straat. Ik is nog eens een hier in deze en die zal reeds een bier voor bij die venster uit de hang. Halve lief. Morgen vriendin. Wie is jouw vriendin? Zoals het to my defense is hier waar die feud begint. Strike one. Yep. Ja, jullie kennen voor hem. Oh, Bessie. Nou, voor die van jullie de story niet kennen, Bezel is niet mijn kindie. Niet mijn kleinkindie. Bezel is niks van mij niet. Bezel is een leitie, wie blijkbaar is, wie zijn ouders waren waarom ik het hem ingevat. Hij is zo'n sien van mij, maar hij is niet mijn sien niet. En dus kom ik zo streng als op Bezel. Maar Bezel is een paar dingen wat mij trigger. Bezel is mal, Bezel is stadig, Bezel is een klein beetje... Ik ga het niet zeggen, maar ik worry waarom. Ik denk hij is normaal. Ik denk niet, hij is normaal. Maar ja, jullie geloof me mooi, ik is een beskof. Zo kom eens kijken, is hij normaal? Eerst is die area van mij daar een beetje gefrek gelijk. Maar het liefst is hij daar lekker cherries. Antie moest eens zien wat ik net op die winkel hier onder in de straat gezien heb. Yes, lekker die dag wanneer ik van haar ontmoet, is die dag wanneer ik haar mijn vrouw ga maken. zo je kent haar, maar je zegt hem te trouw. Exactly. Strike two. I see you today. I meet you for the first time. I wanting to marry you. Strike two. Maar Antie, als ik haar die dag moet trouwen, maak ik haar mijn vrouw. Als ik haar die dag moet trouwen, maak ik haar mijn vrouw. Als je iemand trouwt, is het jouw vrouw. Hoe kom jij jouw... Hey! I'm telling you. Strike three. Kijk, ze benauwd, mijn doekskiet gaat los. Ik wil zeggen, hij is mal. Hij is mal. Maar Antie, wil je tijd morgen? Ik heb nog een posie om recht te krijgen. Want wie weet, misschien komen die ladies van die area voor een housewarming. Hè? Try jij dat net en ik geef jou een housewarming. Housewarming, jij. Nee, wat... Nou, die posie waarvan Bezel praat, is toen nou mijn Wendy's wat achter die jaar staat langs mijn huis. Nou kom ik zeggen voor jou, daar is niks meer zo goudmijn als je huis krijgt of koop of hier. En je krijgt een stukje Wendy's langs aan niet. Als je extra inkomsten, if you know what I'm saying, voor die debit orders. Zo kom ons hou ons duimen vast, of ons crossfingers, en ons hoop dat ik mijn rent ga krijgen op tijd. Because if you don't pay my rent, you don't stay my place. En dan wil je nog housewarming zo go. Nice, man. Home, sweet home. En daar komt die madam. Marina, mijn kleinkind. Zoals gewoonlijk, lei, laat, verslaap, hou niet van werkie, lei, laat, met al die problemen die ik opgeschreven. En dat is mij je kent die. Wie weet niet wat bezielt mij om andere mensen kinders goed te maken. En dan geven me zo bij problemen niet. En als ik react, dan is ik verkeerd. Zoals nou. Hij is klaar ingericht, niet ingetrekt en die madam komt nou is hij aan. Wie je raakt zomaar nou van vooraf kwaad. Kom eens horen verduidelijken. Als hij het er nou aan te komen, Marina. Hoe bedoel, oma, is nou eerst 11:30 in die dag? En ik wil een vrouw laten zit. Jij komt nou eens aan na dat ik volgende week zegt, ons gaan 7 uur die trek gaan aanrijden. Toen verdwijn je voor 7. Ja, oma, ik moest gewoon net iewers gaan, maar ik is mos nou hier. Nou, die van jullie wat je weet, Ivers gaan.
As nergens gaan, is 'n liegstorie. Iewers gaan is die definisie van weghardloop vir wat ook al hier gedoen word. So dis waar sy was. Nergens. Sy het weghardloop vir die werk. Presies wat ek gesê het. Hou nie van werkie. I rest my case. Hey, kom. Môre in die binnekant, vriendin, môre. Yep. It's happening. Dieselfde buurvrou het net so gemôre, vriend, dit is nou in my huis. Ken haar van geen kant af nie. Binne in my huis. Binne in my huis. Here we go. Môre, waarmee kan ek help? Dis wat ek kom uitvind hier by jou man. Wat kom van jy? As jy iets wat my kan help. O nee, so rait, ons is so rait, alles is uitgesoort. Dankie. Hy? Ons is baie besig, jy staan nog goed nog rond, ons trek nog eintlik in. So my bordjie is nog op voor die hek. Wat 'n bordjie? No visitors allowing. Ek het nou so 'n bordjie buitekant gesien nie. Maar ek is bly jy eintlik so 'n bordjie het, want weet jy, ek wil nou nie lelik klink nie. Jy wil jou nie meng met die mense hier rond nie. Almal klom skinderbek en voorbarig. Ai nee. As gewoonlik die wat sê ander mense is kinderbek en voorbarig, wat kinderbek en voorbarig is. I'm just saying. Weet jy, is dit die movies wat so jou koffie of thee aangebied, maar ken jy van geen kant af nie. En ek het self eers koffie met my huis gedrinkie. Ek het ook nog eers koffie gedrinkie, maar dis als Mike se skuld. Wie's Mike? As my oorlede man het 5 jaar terug afgesterf. Hy nee, vrou. Ek is baie jammer my convenience vir jou en sy familie, man. Ag, Nou van julle wat miskien nie self wil glo nie, Mike Sylvia se man is hy tipiese mens wat in my lewe nie, maar wat wel rest in peace. Ek sal weet, enige man wat getroud was met Sylvia, rest in peace. Hulle is in vrede, want daar's geen rede dat hulle nie peace meer sal hê nie. Die probleem is agtergelaat, naamlik Sylvia. Hoe het Mike aan jou gekom? ek het homself geduik. Ouwe. I rest my case in safe place. Sy het hom geduik. Die Engelse man sal sê, it was bounding for be disastrous. Sy het hom geduik, nie hy Fari. Wie sê Mike wou gehet het? In fact, so Sylvia lyk en wie sy is, glo ek nie enige man sal haar wil hê nie. So sy het vir Mike gefors. Ek dink Mike was 'n hostage. Ons sal uitvind. Of miskien hy lewe nie meer nie. But it wasn't matter. Sy is die probleem. Baby, ik like you zozeer, tam. Maar er klopt chocolates als je nabij is, baby. Hallo. Jy en jou baby. Wat raad jy sing jy wat verlief is? Middag, auntie. Gaat het? Auntie, ik denk ik is verliefd. Ik heb nog zo pas weer die meisje gezien waarvan ik auntie vertel het. O, die een wat jy nie ken nie, maar sommer wil trou. Mijn auntie is door uit, is een goede tool ik kan gebruiken. Ja, gaan ek het gister al vir jou gesê. Jy kan nog tyd en wyl gebruik terwyl jy nog op jou bene agter is. Yes, auntie, ik voel graag squins op mijn nerves. Maar auntie is een eister. Baie dankie, auntie. Ek kan sweer die kind is mal. Hy is mal. Is maar besig om mal te raak. Ek praat met die regte mal hier na binne. Opa, Nee, Bezel. Basil, wie is Basil? As van nooit hier is hy. As die jongman wat die agtergaan bly in die Wendy House. En oma laat hom sommer toe in die kamer. Oma ken hom eers nie. Die land is wreed hier buite, oma. Sê maar hy kidnap oma of iets. Nou, die slimme wyse Marina beskou ek ook nou as mal. Sy is geworry oor my wat uit my huis het gekidnap kan word, terwyl sy in die strate rondloop van 'n nuwe neighborhood wat ons eers ken nie. Die wêreld is woesie buite. Van my kidnap, hey. Ken nie vir Sari nie. Ken nie vir my nie. Vader, O ja, ek is dik, ek kan gekidnap word en ek het karate gedoen. So is twee dinge wat enige kidnapper sal afskrik. Not carrying me and not fighting me. Because I am heavy to carry and I am fight before you carry. Julle verstaan wat ek probeer sê. Ek is 'n fighter en ek is dik. So ek is unkidnappable. Ek kan nie gekidnap word nie, dis die punt. Let's continue. Daar sy. Die Iwe broer Spyker. Ek sê broer want ek is sarkasties. Wat is 'n goeie huishouding sonder 'n doring in die vlees? Nou Spyker is my doring en my vlees, want ek wil hom net vormel. Maar ons wil se kinders ook gelukkig sien so. I let Marina be. Laat sy haar kop self stamp met hierdie sementblok.
Spijker. Ja, Verstaan jy wat ek bedoel? ja. Wie is die? Wie is zij? Ik het eerst gevraagd, ik blij. So wat? Ik vrij. Okay, relax nou, albei van julle. Basil, wat soek jy hier? Net om gewoon vandaag zin te maken. Die een blij hier, die een vrij hier. Die een wat die blij wil ook hier vrij. Die een wat die vrij blij niet, want die een wat die blij wil haar vrij. My ouma het saam met die huis gekom. So hier wordt geblij en vrij. Maar de altyd zal wijs raak van mij. If you know what I mean. Jouw meisje? Ja, het is een probleem aan me. Galati? Ik wou nou maar net of je anti weet van, hè? Okay, wag nou. Spyker, ons praat later. Zagen ze me weg? Nee, ek jaag jou nie weg. Ek is net bang my ouma kom nou, sy's gou net door. Toe is al. Zo ik val het als een dier. Wat is er nie? Dat die anti niet weet van jij een slim shady verhouding, ja? Kijk, wie is zij? Shut up, gou net asseblief man. Kom. Shame nou sulke oomblikke waar busy my hart steel. In my absence, he is the man from the house. Because the real man from the house in the room was not the man from the house. Hy is 'n lijk. Hy lê net daar. Wat julle sal meer uit van toe hom. For now, busy. Well done. Hy in sy sandale. Het staan vastig gestaan as die man van die huis. En opgestaan teen hierdie spinnekop. Hy spyker. Maar ek sal besluit wie my verdien en waardeer. Wie waardeer nou voor wie? Ken jou plek. En ja, maar ek en Basil is net besig om te praat. Oeh, kan hij al praten met jou? Wonderlijk. Hoe bedoel ouma? Ja, maar ik heb net al mijn hartaanval gekregen toen ik jou zien. Nee, anti, wat drijf nou? Zo ik lig. Wag, wat gaan nou aan? Nee, vraag me om. Eigenlijk moet je even mij danken, zeg je was amper iemand zijn vrouw. Ek iemand se vrou. Wie se vrou? Mevrouw Basil. Schiet toch? Ik moet gewoon bij die toilet uitkomen. Ja, die kant toe. Die kant. En dit? Ik denk hij lijkt jou. Wat 'n stroon praat ouma nou weer. Hoor je, ik heb mijn bron, ik weet waarvan ik praat. Pak hier eens van die zak uit. Ik denk ik nog op toilet toe gaan, geef me goed kans. Maar Basil is al reeds daar binne. Basil, boor, die is mijn huis, hij moet uit. Basil, kom, ik wil je bijna wees. Kom. Nog zo 5 minuten, anti, wacht. Basil is ik nog 5 minuten voor die deur staan als die vloer pap nat en jij gaat droog maken. Kom Edie, kom. Sis, regel die bijna van vanaf Jam J. Sis. Sorry, anti. Hoe is het nou, is het jouw beurt? Wat bedoel ouma? Net vanochtend staan en kijk even jou zo achterna. Nou doen jullie zelf. Dis tog nie wat ouma dankie. Ik denk lang al in mini Marina. Als van een graad 5 denk ik poep. En toe? Hey. Sê my en toe? Oké, dit was 'n ongeluk. Ek het gedink is 'n poep. Toe wou ek hom uithelp. Toe is 'n ongeluk. Ek het my liewer verskoon. Maar het gaan nie oor my nie. Ja, is recht. En daar sê ek weer oop. Living a moment from way back in the schools. Iemand gaan skoonmaak. Nou ja, dat was die eerste episode van Sari Reacts. En dat is precies wat ik ga doen met de rest van die episodes. Ik is hier om mijzelf te defenden. Ze zien voor jullie next time, same face, same place. For Sari Reacts. In my defense. Goodbye.